Hallo maats, dit is Tannie Lillian wat met julle praat. Ek hoop dit gaan met allemaal van julle nog baie goed. Ons het ons nou die laaste paar keer gepraat oor alles wat gebeure het toe Jesus gebore is. Jesus is mos as 'n babietjie gebore en toe het hy ook groot geword om 'n seentjie te wees. Josef en Maria, sy papa en mama, het baie mooi na Jesus gekyk. Hy het daarvan gehou om al die goed te doen wat gewone kinders doen. Soos om byvoorbeeld op 'n donkie te ry. Hulle het in 'n klein dorpie gebly met die naam Nazareth. En hulle het gereeld as 'n familie saam geëet en ook het daar baie kere vriende by hulle kom kuier. Dit was vir hulle lekker om so saam as 'n gesin tyd te spandeer. Jesus is mos ook die seun van God en die oudste kind van die familie. Maria en Josef het nog ander kinders ook gehad. En Jesus was baie lief vir die boeties en sissies van hom. Josef, Jesus se pa hier op aarde, het met hout gewerk. En toe Jesus 'n klein seentjie was, het Josef vir hom ook geleer hoe om met hout te werk. Jesus het daarvan gehou om al sy maats te help en ook saam met sy maats te speel. En waarskynlik het hulle dan lekker saam vis gevang. En hy het reeds toe hy 'n klein seentjie was, vir almal vertel, dat hulle hemelse papa God baie lief is vir hulle. Toe Jesus oud genoeg was, het hy skool toe gegaan. In daardie tyd was skool anders as wat dit vandag was. Net die seentjies mag skool toe gegaan het, en by hierdie skool, wat by die tempel was, het hulle geleer hoe om die gedeelte van die Bybel wat klaar geskryf was, te lees. Ek is seker dat het Maria en Josef baie gelukkig gemaakt, van hulle gehoor het hoe hulle seentjie so mooi uit die Bybel uitlees. Die liefde van Jesus is wonderbaar, wonderbaar, wonderbaar. Die liefde van Jesus is wonderbaar, so wonderbaar. Jesus was 'n gewone kind gewees, net soos elkeen van hulle. Het julle ook op 'n tydjie 'n bietjie gedink aan Jesus en gewonder hoe hy as 'n seentjie moes wees? Ons weet gelukkig so 'n bietjie van wie hy was as 'n kind. En terwyl ons kinders is, moet ons alreeds probeer om meer soos Jesus te wees. En dit kan beteken, behalwe vir al die groot goeders, dat ons ook die klein goeders geniet in ons lewe. Soos om tyd saam met ons familie te spandeer en met ons maatjies lekker saam te speel, almal te help wanneer ons kan, mekaar te respekteer, dit beteken om mooi met mekaar te praat en mooi met mekaar te werk. En ook om ons ouers of die groot mense wat na ons kyk, ook te respekteer. Dit beteken om hulle te luister, gehoorsaam te wees en om mooi met hulle te praat. Kom ons probeer om elke dag net soos Jesus te wees en mooi met mekaar te werk. Kom ons sluit ons oor en bid ons saam.
Heere God, dankie dat u seun Jesus die aarde kom leef het, sodat ons kon leer om goeie kinders van u te wees. Help ons om elke dag mooi met mekaar te werk en vir mekaar lief te wees. Amen. Ek is die eerste skaap, hy sorg so goed vir my. Hy lei my na die Vader en laat my rustig bly. Hy dra my as ek moeg raak, hy wys die pad vir my. Hy sorg so goed vir my. Hy lei my na die Vader en laat my rustig bly. Hy dra my as ek moeg raak, hy wys die pad vir my. En as dit om my donker word, sorg hy en help my. Maats, het was baie lekker om vanoggend met julle te gesels. Ek hoop julle sal sommer 'n baie lekker dag hê. Tata!